Tjoekepaffe, tjoekepaffe. Hallo julle, welkom bij Lami Leer en Speel Video's. Hier is Lami. Blauw, rooi, geel, groen. Kom ons kyk wat ons vandag gaan doen. Ons gaan kap met de hamer. Ons gaan experimenten doen. Ons gaan vruchten snijden. Ons gaan een rympie leer oor dat ons sterk en slim is. En ons gaan elke keer na een prentjie kyk soos hierdie een. Ken jy al die kleure van een robot? Sjoe, en dit lyk vir my of ons saam met haie gaan swem. Hierdie breinbeertjie het gesukkel om die koppies te pak, maar toe leer hy dat hy kan vra vir hulp. Toe kom hy sommer vinnig reg. Kijk net hoe val die sneeuw. Ons gaan een story luister van hierdie voelkie en hoe sy een mooi nesie gebouw het en hoe hierdie feekie sissies haar gehelp het. Kom ons begin door een diep magie asem in te asem. Asem in en weer uit. Baie mooi. Wat maak Lami nou? Rooi kruis. Rooi driehoek. Groen sirkel. Kap, kap, kap. Groen seshoek. Kap, kap, kap. Geel vierkant. Geel ster. Kap, kap, kap. En een blauw ovaal. Kap, kap, kap. Kijk net daar. Baie mooi, Lami. Oeh, wat het ons hier? Vier bokse om op te spring. Oranje, rooi, groen en blauw. Wow, sjoe. Wie kom hier uit? Dit is een blauw watermannetjie. En onder die groen boks? Dit is een groen watermannetjie. Kom ons kyk onder die rooi boks. So waar, nog een watermannetjie. Is daar nog een onder die oranje boks? Hallo! Die watermannetjie sê, Lami moet saam met hulle kom. Dit lyk vir my of ons een experiment gaan doen. Hier gooi ons asyn in die oranje watermannetjie. Soep, val die water af. Nou gooi ons die oranje kleersel by. En hier is een lepel koeksoda. Wow, dit borrel oor. Lami, was dit lekker? Lami sê hy hou baie van oranje. Een oranje blaar, oranje hemp en oranje limoen. Hierdie papier is geel. Geel. Geel pisang, geel blomme en een prentjie van een geel son. Hallo Hasie, ek sien jy het vandag een pink pakkie aan. Hasie sê hy wil graag vir julle een rympie leer. Jippie! Ek is sterk, ek is slim, drukkie, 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 drukkie. Yay! Kom ons doen dit nog een keer. Ek is sterk. Ek is slim. Drukkie, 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 drukkie.
pink flamink, pink ballerina en 'n pragtige pink boek met 'n pink roos op. Oep, wat maak hierdie groen watermannetjie nou? Kyk, ons gooi asyn in en die water drup deur. Prrr, spin die waterwiel. Nog 'n bietjie groen kleursel. Is jy reg? Hier kom die koeksoda. Sjoe, dit was 'n groot een. Hoe maak 'n groen padda? Kwak. Groen vullisstrok en 'n groen appel. Nam nam. Volgende is die rooi watermannetjie. Die asyn val deur die gaatjies. Dit lyk soos reën. Kyk net al die borrels. Rooi arbei, 'n fietjie met rooi pakkie aan en rooi vlerke en 'n rooi brandweerwaal. Lami wys vir ons 'n robot. 'n Robot het 3 kleure. Groen, geel en rooi. Rooi, geel en groen. Baie mooi. 'n Robot sê vir die karre wat om te doen. Stop, sê die rooi lig. Ry, sê die groen lig. Oppas, sê die geel lig. Hierdie is die laaste watermannetjie. Hy is blou. Prrr, val die water deur. Blou skoenlappe, blou ballon en 'n blou polisiekar. Hallo Visie. Visie vra of hy vir ons sy haai maatjies kan wys. Wil jy sien? Ja! Is jy reg? Hier kom hulle. Geel haai tuturu. Blou haai tuturu. Rooi haai tuturu. Groen haai tuturu. Baie mooi julle. Kom ons gaan kyk wat doen Bruinbeer en Lami. Ai,
arme breinbeer sukkel. Hy kry dit nie reg om die koppies te pak nie. Dit lyk na 'n baie moeilike speelietjie. Hier kom Lami. Wat is fout, vra hy? Ek kan dit nie doen nie. Dis okay, breinbeer, ek kan jou help. Ja, asseblief, Lami. Nou goed, kom ek help jou met die eerste een. Kom ons kyk watter een is die grootste, want hy kom onder. Sit die geel koppie in die groen koppie. Baie mooi! Nou weet ek wat om te doen, sê breinbeer. Dan die pink, oranje, jippie! Baie dankie, Lami! Dis 'n plesier! Bruin broek, bruin boks en 'n bruin apie. Daar's 'n gaatjie in sy broekie en 'n stertjie loer daardeur. Wat het ons hier? Ek sien 'n swart sak. En wit meel. Dit lyk soos sneeu wat val op die maatjie se hand. Swart kat. Swart klavier. En die boonste note van 'n klavier is ook swart. En 'n swart skoen. Wit hasie. Wit op die sokkerbal. En melk is ook wit. Hasie sny die vrugte. Wil iemand van die oranje lemoen hê? En wie gaan geel piesang eet? Ek asseblief, sê Lami. Hier kom die pink voeltjie. Hallo pink voeltjie, wat het jy daar? Ek moet vir my 'n nesie bou en hierdie is my bouplanne. Ek wou hoor of julle sissies my kan kom help bou. Ja, ons help graag om jou nesie te bou. Enige tyd, voeltjie. Baie dankie julle. Klim sommer op my rug, dan vlieg ons daarheen. Dis reg. Laat ons net gou ons rooi skoene aantrek. Ek hou van vlieg. Tata Lami, tata Hasie. Wee! Nou goed. Voeltjie sê die nesie kan net van persdoppies gemaak word. Is hierdie pers? Nee, dit is groen. Is hierdie pers? Ja, dit is pers. Is hierdie pers? Nee, dit is wit. Is hierdie pers? Nee, dit is nie, dit is blou. Daar sy, nou kan ons begin. Baie dankie, sissies, julle het my nou baie gehelp. Nou kan ek my eiertjies lê. Dis 'n groot plesier, voeltjie. Tata, sien jou later weer. Pers eiertjies. Blou eiertjies. Groen eiertjies. Geel eiertjies. En pink eiertjies. O, lekker! Nou kan ons sjokolade eiertjies op die koek bak.
Dit is die einde van vandaagse episode. Ons het so baie nieuwe dinge geleer en so lekker gespeel. Kom ons doen nog een diep magie asem in. Asem in. En weer uit. Hasie is ook weer terug, dat ons weer ons rympie kan opsê. Ek is sterk, ek is slim, trikkie, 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 trikkie. Nog een laaste keer. Ek is sterk, ek is slim, trikkie, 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 trikkie. Daar sy. Onthou asseblief om 'n groot mens te vra om die subscribe knoppie te druk op YouTube. Tot ziens, maatjies. Sien julle volgende keer.